Goe môre geliefde en welkom by ons oggendoordeenkintyd saam. Dit is so lekker dat jy die tyd uitkoop saam met ons. Nou hierdie week gesels ons oor die onderwerp van is ek vriend of is ek vyand van God? En spesifiek waar ons kyk in Jakobus 4 is die skrywer besig om te praat met gelowiges en hy's besig om te praat dat jy gelowige, is jy besig om vriend of vyand te wees? Jy gelowige Hoe lyk jou lewe? So dit praat nie hier van uh, ek ken nie God nie en ek is nie by die Here nie, maar dit praat van 'n sigbare wandel wat anders te kan en moet lyk want God, soos ek gister genoem het, is 'n jaloerse God en hy soek die gees wat in ons woon en die raamwerk hier is ook dat hy's moet ons in 'n verbond, in 'n huweliksverhouding en in hierdie spasie praat hy nou met ons. Nou ek lees vir julle voor, ehm um, vanaf vers 1 tot 3 in Jakobus 4. Dit sê: Waar kom die stryd vandaan? Waar kom die rissies onder julle vandaan? Nou hierdie is 'n geloofsgemeenskap, so onder julle gelowiges. Waar kom al hierdie moeilikheid vandaan? Kom dit nie van julle selfsugtige begeertes wat gedurig binne-in julle woed nie. Julle wil dinge hê, maar kry dit nie en wil dan moord pleeg. Julle is jaloers op ander man se goed en kan dit nie in die hande kry nie en dan maak julle rissie en dan beklei julle. Julle kry nie omdat julle nie bid nie. As julle bid, ontvang julle nie om met julle verkeerd bid. Julle wil net julle selfsugtige begeertes bevredig. So daar is 'n klomp dinge wat hierso staan. Die Jakobus skrywer is besig om 'n goeie argument aan te voer wat vir ons wys sekere dinge is tekens. Dis sigbaar dat ons in vyandskap met God leef want ons lyk like en klink en maak soos die wêreld. Die wêreld wat die groepering is wat nie God ken nie, wat hom dalk nie eers wil ken nie, lewe vir hulle self. Hulle lewe vir selfsugtigheid met selfsugtige ambisie. Hulle het motiewe en agendas wat nie God verheerlik intendesie, dis self gefokus, dis self gesentreer. Miskien kan ek dalk net hierdie noem dat daar's twee groot temas wat deur hierdie hele hoofstuk kom en dit is dit is hoogmoed is die een en die ander een is is wêreldse begeertes. Dat ek wil ek wil hardloop saam met die wêreld en ek wil vir myself leef. So dis die spanning. En dan kom sê Jakobus, daar's risie onder julle, daar's bekleyry onder julle, want julle soek goeder wat jy nie wonderstel is om te hê nie. Jy begeer dinge wat jou vriend het, wat jou maatjie het, wat jou ander mede-gelowige het en jy wil jy wil hê wat wat hy het of wat sy het. Nou, dis maklik om te spring na 'n plek van materiële denke en sê ek soek sy huis of ek soek sy kar of jy spring dalk na sy verhoudingswêreld sê ek ek soek sy huwelik, ek soek sy verhouding met sy vrou of haar man en hulle kinders. Dit lyk so preentjie mooi. Maar ek dink Jakobus lig 'n ander komponent ook uit. Hy sê in julle geloofsgemeenskap kompeteer julle onder mekaar oor geestelike goed. Julle kompeteer oor die verkeerde dinge. En dan sê hy die rede hoekom jy so meegevoer word met hierdie rissie en hierdie bekleiery is omdat in die eerste plek julle motiewe en julle agenda's is verkeerd. En dan gaan hy aanleer te sê, want as jy lê bid, hoe jy bid en wat jy bid is verkeerd want daai gebede kom vanuit selfsugheid. Daai gebede kom uit van self self um begeerte uit wat ek wil hê. En dan dan probeer Jakobus eintlik vir ons sê, geliefde, draai jou fokus, skuy vir terug na die Here toe en praat met God oor hom en oor sy hart vir jou en vir my. Hier in hoofstuk 8 um, in, in vers vers 8 dan in ons gelaatere in die week daarna kyk kom hierdie mooi belofte wat sê nader tot God en hy sal tot jou nader. So alhoewel dit klink of dit beklei is moet ons besef Jakobus is besig om 'n argument aan te voer wat jou en vir my as gelowige sê hoorie sou sigbaar is daai dinge in jou lewe wat nie hoort as 'n gelowige nie. Dan moenie bekleierry wees nie. Dan moenie resie wees nie. Ehm um, en as daar is, evalueer jouself. Is dit jalousie? Is dit selfsug wat dit begeer? So wanneer ons vandag net die teks kyk, vra jouself daai vraag. Waar is jy in jou hart en opste van daai persoon of daai situasie? Is dit 'n bietjie jalousie? Is dit selfsugtige ambisie? Is dit begeerte wat jy nie moet hê nie? En vra dan die Here om dit in jou hart sigbaar te maak, na die voorgrond te bring en vra dan vir die Here vir sy genade en vir sy liefde, want hy wil dit vir ons gee. Kom ons bid saam. Here, so baie dankie dat wanneer ons vandag lees dat daar is baie keer sigbare kwessies in 'n geloofsgemeenskap, weet ons, want later sê die Jakobus skrywer dit dat die duiwel is lustig en hy beweeg rond, maar dan dan gee hy vir ons hierdie belofte dat ons met die duiwel weerstaan en hy sal van ons af wegvlug. Daarom vra ek verlig vanoggend soos u u beloof in hierdie teks veral in vers 6 dat ons moet vra vir meer genade sodat ons meer getrou aan u kan wees. Here, wanneer ons 'n spasie van genade nou u toe kom, daai daai weet dat ons is so afhanklik van alles wat u vir ons kan en wil en gaan doen, as ons lewe in daai spasie, dan gee vir u gee vir ons die vermoë om meer getrou en nader aan U te wandel. So Here dankie dat U vir ons kan riglyne gee, dat U vir ons ook kan vermaan en ek bid ver oggend dat ons sal sterk staan in die belofte van U genade. Dis my gebed in die môre naam van Jesus. Amen. Gaan in nou vrede. Totsiens. Trotsgeborg, deur Evergreen te